Goeiemôre almal, Raadslid Gerda Senekal hier. Ek is vandag baie verras deur om mense te sien vandag hier wat ek nie sou verwag het nie. Ten spyte van Eskom en Emfuleni mense wat hier is, is daar van ons eie gemeenskap se mense hier vandag. Ons eie gemeenskapsmense wat hulle hande opgesteek het waar daar tekort was by Emfuleni en Eskom, het ons mense hulle hande opgesteek en gesê ons is hier, ons is daar, ons sal kom help. Hulle het self in die werk gespring, hulle is self besig, nog steeds hier. Ek kan nie name noem nie, maar ek wil vir daardie mense sê baie dankie. Baie dankie vir daai gemeenskap se mense wat opstaan, wat vir ons mense opgee, wat ons hande sterk maak sodat ons mense weer kan krag kry. Ek dink ons mense moet net bietjie gaan sit en dankbaar wees om te kan sien wat hier aangaan vandag. Alhoewel nie almal toegang sal kry tot hierdie substasie om te kan sien wat hulle doen nie, kan ek vir julle verseker, vandag is 'n dag waarop ek trots is op ons gemeenskap. Mooi dag vir almal.